So ek het die, ek het 'n moeilike taak om vir Chris voor te stel. Ek gaan julle daar nie lang bezig gaan nie, maar snaaks genoeg as mens Chris Jones Google, kom maar nie so baie op nie. Stel dit so, was verskriklik baie soos nuusbericht en so aan wat hy betrokke by was, maar om sy CV op te spoor, ek weet nie of het doelbewus is dat jy so wegsteek nie. Wat ek wel kon opspoor is, hy skryf baie in die burger, enige half nuus ding, ook The Conversation, wat ek 'n bietjie van ken, is 'n akademiese halftipe platform om te skryf. Wat ek kon uitvind is dat Chris was vir 20 jaar lang predikant in Ceres gewees. En sedert 2008 is hy die hoof van die eenheid vir morele leierskap by die fakulteit teologie by Stellenbosch. En hy is regtig nogal 'n gesag op die gebied van moraliteit. So mense kan dit baie vinnig sien as mense 'n bietjie van sy berigte lees in die burger en so aan. Ek weet hy nou met Mandela Dag het hy 'n berig geskryf. Mense kan baie duidelik sien dat hy weet waarvan hy praat. En wat vir my altyd die lekker ding is as mens van Chris se goed lees is sy baie rasionele en logiese, sistematiese benadering tot moraliteit. En daai benadering veroorsaak dat dit aanklank vind by nogal 'n groot verskeidenheid tipe gehore. Kom verskillende tipe mense. Soveel so dat 2 maande terug het ek vir Chris geluister, of hy ook gepraat het oor moraliteit by die NG gemeente Stellenbosch. En nou 2 maande later is ons hier by DiNK wat nogal 2 verskillende tipe gehore is. Maar die interessante ding is, my punt is eintlik die manier hoe hy die onderwerp benader is so rasioneel dat almal saamstem, maak nie saak wat jou agtergrond of jou voorafgestelde idees is nie. Jy sit daar knik jou kop en sê ja, dit maak sin. En dit is nogal, veral in ons huidige klimaat in die wêreld, is dit nogal belangrik dat mens weer daai rasionele siening tot moraliteit kan kry. Ek bedoel, as mens nou vat vir die ding wat in die wêreld gebeur met ek moet teken nie, maar Trump, Boris Johnson, in die Midde-Ooste, al die in Hong Kong en Iran en al die Turkye, ag, jy weet, Bert is begin opslag en ons heeltemal nie staan, so en hierdie is presies die idee gewees, so in 2008 toe Chris het jy die eenheid gestig van die eenheid vir morele leierskap in 2008 gestig, wat ek ook op die internet kon vind was, dis spesifiek gestig met die doel om morele leierskap en gemeenskappe te fasiliteer, om sodoende die kwaliteit van menslike lewe te verbeter en die morele landskap in Suid-Afrika positief te beïnvloed. En ek wil sê, dis nie net Suid-Afrika nie, maar op die huidige oomblik vir ons die hele wêreld is. So ek dink ons sien uit om te hoor wat jy sê, en dit is my nogal, dit is veral in ons huidige tyd is dit baie relevant, dis iemand nou nie lekker nie. Dit is baie relevant, so, en soos ek sê, ek weet jy praat altyd van 'n baie rasionele, logiese benadering oor hierdie goed, so sien uit om te hoor wat jy sê, en ek hoop ons kan almal dan hierdie boodskappe terugvat en die mense om ons beïnvloed om die wêreld 'n hopelike beter plek te maak. Thanks, Terry. Ja, baie welkom en baie dankie Dawie vir jou vriendelike woorde. Ek waardeer dit en dankie Bertus vir die lekker glasie witwyn. Dit was baie lekker en Verlenie vir die lekker curry en dankie vir julle gasvryheid. Dit is baie lekker om vanaand hier te wees. Ek gaan nie baie lank wees nie, dit is so 20 of 22 slides en ek gaan eintlik maar net deur dit lees en julle kan saam met my dit volg hier op die skerm en dan kan ons na die tyd miskien lekker daaroor gesels, maar dit is bloot 'n prikkel, dit is eintlik maar net 'n klompie gedagtes wat ek by julle wil los en die tema is toekomstige etiese raamwerke in 'n globaliserende wêreld.
Het klink vreeslik geleerd, en, maar dit is nie eintlik so erg nie. My belangstelling lê in die etiek en in moraliteit, en ek het op 'n stadium myself gevra, maar as 'n mens nou 'n bietjie vorentoe kyk, in 'n groter wêreld, as dit jou eie wêreld, hoe behoort die etiese raamwerke te lyk waarbinne 'n mens sou operate, waarbinne jy sou optree? En vandaar dan eintlik die praatjie. So, daar word 'n onderskeid gemaak tussen etiek en moraliteit, en dis ook nou nie so belangrik nie. Maar want dikwels word etiek en moraliteit eintlik maar as wisselterme gebruik. Maar in hierdie spesifieke aanbieding sal ek eerder praat van etiek. Ek dink dit gaan beter werk. En alhoewel die klem op die toekoms gaan val, gaan ons ook vinnig net kyk na die hede en ook na die verlede. So hoe kan etiek moontlik in die dekades wat kom in 'n globaliserende wêreld lyk? En hoe kan dit moontlik nuwe probleme en nuwe uitdagings aanspreek? So die gedagtes wat ek met julle gaan deel, kry ek eintlik hoofsaaklik by die teoloog Martin Brzezinski, wat lank by KZN was, en hy het 'n artikel geskryf, Tomorrow's Ethics in a Globalizing World. So ek maak baie van daai gedagtes gebruik. En dan is die interessante, hy laat die klem val onder andere op 5 baie belangrike oorgange rakende toekomstige etiese praktyke. En kom ons kyk net na die eerste een, en dit is 5 wat ek kortliks net vir julle gaan verduidelik, en dit is dan eintlik maar die praatjie vanaand. Die eerste ene is, dat soos wat ek daaroor gelees het, 'n mens eintlik van 'n etiek van gehoorsaamheid moet beweeg tussen in die toekoms na 'n etiek van kreatiewe morele toewyding en verantwoordelikheid. Met ander woorde, dit wil lyk of daar 'n skuif moet kom van, kom ons noem dit 'n soldaat ingesteldheid na die van 'n kunstenaar. Dit gaan eintlik oor die afskit van slaafse onderwerping aan autokratiese leierskap en diktatorskap, en dit gaan eerder om die omhelsing van kreatiewe, verantwoordelike vryheid. Mense raak toenemend ongemaklik om bloot pionne te wees in ander se magspel, want dit het grootliks eintlik maar 'n gedateerde model geword. So daar is 'n wegbeweeg van streng dissiplinêre modelle na die wete dat ons vir onsself verantwoordelik is om ons lewe op die spreekwoordelike skoondoek te skilder. So ontdek ons eie uniekheid en kan ons ook ons eie spiritualiteit ontwikkel en projekteer. So elkeen van ons beskik, en ek dink dis die belangrike ding, elkeen van ons beskik oor 'n bepaalde kreatiewe vryheid. En hoe meer jy hierdie kreatiewe vryheid in jouself ontdek, hoe meer floreer jy. En hoe beter gaan dit eintlik met jou. En ware demokrasie behoort dit eintlik te akkommodeer en behoort dit te bevorder. So daar is filosofe, en ek gaan nie al die detail noem nie, soos Immanuel Kant en Whitehead, wat hieroor geskryf het, en hulle het die klem veral hierop laat val. En hulle het gesê dat ons moet wegbeweeg van 'n etiek van gehoorsaamheid, veral 'n etiek van slaafse gehoorsaamheid, en ons moet beweeg na 'n etiek van kreatiewe toewyding. So vir Kant moet ook etiek aan kritiese evaluasie onderwerp word, soos ook etiek wat deur godsdiens geleer word. Mens moet voortdurend daarna kyk. En hierdie groot denkers is dit eens dat die mensdom moet aanbeweeg, weg van die oortuiging dat ons etiese waardes van bo af, 'n soort van 'n top-down wyse ontvang, in die vorm van opdragte, wat van ons vra om bloot onkrities gehoorsaam te wees aan 'n bepaalde beleid of aan bepaalde mense. Dus die lewe word volgens hulle ten diepste nie regeer deur magshebbers en despote nie, maar deur die krag van kreatiewe denke. En hierdie skuif het nie soseer met inhoud te doen nie, maar meer met die manier waarop ons etiek bedryf. So die gedagte van onderdanigheid aan 'n heerser kom eintlik van ver af.
Ons tref dit reeds in die Babyloniese Codex van Hammurabi aan, dis 1800 jaar voor Christus. En daar het ons gesien, daar is op 'n steenpilaar 'n skets van Shamash, wat die god van geregtigheid is, wat van bo af as het ware toe kom na die koning, en dan met simbole gee van koninklike autoriteit, en dan ook opdrag gee om die wette te skryf waar volgens mense moet leef en waaraan hulle gehoorsaam moet wees. So as 'n mens reg wil doen, moes jy aan 'n koning gehoorsaam wees wat op sy beurt weer die gode of deur die godheid bemagtig is. Ons kry dit reg deur die wêreld. Ons kry dit by die Hindoe-etiese tradisie, ons kry dit ook in die Bybel. So, die van bo af magsbenadering het goed gewerk vroeër jare, toe mense nog afgeleë gewoon het en toe hulle ongeletterd was. Maar die einde van hierdie styl word gesien in die politiek en ekonomie, waar mag en oordrewe rykdom in die hande van enkeles uitgedaag word, soms met geweld. Ons het dit gesien in die Sowjetunie, ons het dit gesien met die koms van die demokrasie. En die interessante, dit het ook in die protestantse reformatie gebeur. En ons sien dit toenemend in die kerk vandag gebeur, waar autoritaire leierskap, beheer en manipulasie net nie meer deur mense geduld word nie. Feminisme doen dit ook wat genderongeregtigheid betref in samelewings en in godsdienste. So, ons sien dit in prosesse van sekularisasie, wat sekere ou vorme van godsdienstige beheer uitdaag. Dit gebeur omdat die mens van natuur 'n kreatiewe wese is. Ons beskik oor, ons is toegerus met die wonderlike vermoë om krities te dink en om sterk waardes vir onsself te ontwikkel. En dit is hoekom soveel mense, veral sedert die Europese verligting, hierdie van bo af leierskapstyl as 'n soort gevangenskap ervaar. En daarom, om die eerste punt saam te vat, is daar 'n skuif weg van 'n etiek van slaafse gehoorsaamheid na 'n etiek van kreatiewe morele toewyding en verantwoordelikheid. So ons krag lê nie noodwendig in die slaafse navolging van wette nie, maar dit lê in onsself opgesluit, in ons eie kreatiwiteit, veral in ons eie kreatiewe vermoë. Goed, die tweede ene, ek sal probeer so 'n bietjie vinniger gaan van mikro-etiese besorgdheid tot 'n makro-etiese verantwoordelikheid. Ek dink dit is 'n belangrike raamwerk waarbinne ons in die toekoms oor goed sal moet dink. En hierdie oorgang het te doen met 'n skuif van wat reg is op interpersoonlike vlak in klein skaal, soos om die waarheid te praat en deernis te hê, na 'n makrovlak of 'n groot skaal waar iets soos armoede uitgedaag word. So dit beteken nie dat weggetree word van waardes op mikro of persoonlike vlak nie, want dit bly absoluut noodsaaklik om op hierdie vlak karakter te bou, maar ons moet ook op die groter kwessies fokus. Ons kan nie meer verantwoordelikheid vat net vir ons eie klein privaat ruimtes nie. Ons leef immers in 'n era van inligting en kennis, wat mense voortdurend bewus maak van al die makrokragte wat in die wêreld aan die werk is, geskep deur mense maar wat deur mense verander kan word. Om negatiewe makrokragte te beveg, het jy kernwaardes nodig soos geregtigheid, respek, verantwoordelike vryheid en waarheid. En in die lig hiervan besef ons byvoorbeeld dat vroue gelyk is aan mans, dat sekere politieke besluite en strukture nie eerbaar en billik teenoor almal is nie, en dat kapitalisme nie noodwendig eties is omdat kommunisme misluk het nie. Hierdie soort makro-etiek doen alles in sy vermoë om onderdrukking, ewels en uitbuitende oorheersing te ontmasker. So etiese kritiek teen groter strukture is nie nuut nie. Wat wel uitdagend is hoe radikaal en kompleks die ontmaskering en korrigering van hierdie makrosondes is. Hiervoor is hofsaake dikwels nodig, met gepaardgaande prys op persoonlike vlak wat mense moet betaal. Persone betrokke by die instandhouding van hierdie makrosondes, soos byvoorbeeld staatskaping, gee nie maklik op nie, omdat daar net te veel voordele vir hulle daarin opgesluit is. Maar ons weet dat op die lang duur besit etiek of kreatiewe denke die vermoë om heersers te verslaan. Wie se projek het gewen, die van Moses of die magtige Farao, die van Christus of die keiser, die van Mohammed
of dalk die heersers van Mekka. So die tweede skuif waarmee ek dink ons moet rekening hou en waarmee ons sal moet werk is om weg te kom net van 'n mikrovlak, van wat is vir my belangrik, op persoonlike vlak, en weier te kyk en te sê, maar wat gaan in die groter wêreld aan, in die samelewing? Hoe lyk die kragte, die makrokragte? Wat is die skuwe en die bewegings in die groter wêreld? Die derde raamwerk wat ek dink ons in die toekoms in gedagte sal moet hou, is dat mense sal moet wegbeweeg van 'n plaaslike waardesisteem, as 'n mens dit so kan noem, tot 'n samewerkende wêreldwye etiek. Daar is gebiede waar daar 'n sekere etiese tradisie baie sterk geld, byvoorbeeld die Hindoe etiek in Indië en die Christelike etiek in Europa, of waarheen Europese sendlinge ook al gegaan het. So vir eeue gelede, en julle ken die stories, was daar 'n klomp etniese gemeenskappe. En hulle was onmiskenbaar gedefinieer deur taal en godsdiens, kultuur en familie. En afstand en geografiese grense as ook vyhandigheid het hulle weggehou van mekaar. So 2500 jaar gelede het dit begin verander. In Asië, in China, in die antieke Israel, in Griekeland het individue etniese en ander gevestigde grense oorgesteek. In China byvoorbeeld, ons weet van Confucius, in Indië Boeddha, in Persië Zoroaster, en in antieke Israel was daar mense, Plato was daar, ensovoort. So hierdie profete of ligdraers het gewys dat mense se eie soortige tradisies, of hulle simbole en hulle rituele, kan eintlik oorstyg word. 'n Mens kan oor grense wat jy partykeer inperk, jy kan oor daai grense beweeg, verrassende ontdekkings maak en saam met ander mense ook funksioneer. En dit het aanleiding gegee tot wat genoem word 'n trans of 'n kruiskulturele etiese en spirituele tradisie. Ons kry dit by die boeddhisme, ons kry dit by die jainisme ensovoorts. So ons het dit ook sien gebeur tydens die bevrydende intellektuele invloed van die Renaissance, die verligting, die opkoms van die wetenskap en aspekte van die protestantse reformatie, soos die persoonlike toegang tot die Bybel. En dit het uitgewys dat die uitdagings van 'n globale wêreld nie noodwendig deur 'n plaaslike of 'n streekswaardesisteem effektief hanteer gaan word nie. Ons benodig 'n soort van 'n trans-etniese moraliteit of moraliteite. Globalisering maak van die wêreld eintlik een groot land wat betref omgewing, ekonomie, die handel, kommunikasie, sport, soos sokker en atletiek. En hierdie realiteite bring egter elkeen sy eie nuwe en belangrike uitdagings, soos besoedeling, klimaatsverandering en wedstryd knoeiery, om 'n paar te noem. En hiervoor moet 'n mens 'n globale etiek vestig, met 'n sterk stel kernwaardes, waarmee hierdie uitdagings aangepak kan word en wat deur mense ondersteun kan word. En belangrike werk hieroor is gedoen deur Hans King onder andere en deur enkele ander. So die derde skuif wat ek dink in die toekoms baie belangrik gaan wees, is 'n skuif net van plaaslike streekswaardesisteem tot 'n groter samewerkende wêreldwye etiek. En dan die tweede laaste raamwerk is dat ek dink ons moet wegbeweeg van 'n westers gegronde filosofie tot 'n multidissiplinêre benadering. So in westerse lande, as ook in lande wat deur hulle akademies beïnvloed is, soos Suid-Afrika, word moraliteit baie keer gesien eintlik hoofsaaklik as geanker in 'n westerse filosofie of in die westerse godsdiens. En natuurlik het filosofie, veral die morele filosofie, 'n groot invloed gehad, en daar kan 'n mens dink aan 'n klomp persone. Daar's geen ander dissipline wat waarskynlik so kragtige en gesofistikeerde bydrae gelewer het soos die filosofie nie. En die verdere waarde van filosofie is dat dit prinsipieel eintlik vry is in 'n sin van kultuur en van godsdiens. Ons het teologie oor baie jare wat etiek betref, ook het teologie 'n baie informerende rol gespeel, veral in die Weste.
Daar is baie teologies-etiese werke soos Karl Barth in die Judaïsme, Jonathan Sacks en 'n mens kan 'n klomp mense noem. Maar daarom is dit nodig dat beide hierdie dissiplines, filosofie en teologie, wat veral in die westerse samelewing baie belangrik geword het, dat hulle sal voortgaan om die etiek van die toekoms te verryk en te verlig. Maar ons moet onthou, die wêreld is groter en die wêreld is breër as 'n spesifieke godsdiens en as 'n spesifieke filosofie. Verskillende kulture en godsdienste moet in 'n gelyke verhouding of in 'n gelyke vennootskap kom, wat gesamentlik 'n globale etiese raamwerk daar kan stel, waarbinne sekere goed beoordeel sal kan word. So dit sal belangrik wees om ook die kennis van natuur en sosiale wetenskappe deeglik in ag te neem. En partykeer veral in die teologie is die mense al versigtig hiervoor. Hulle wil binne hulle grense opereer en binne hulle grense funksioneer. Maar ons sal moet interdissiplinêr dink. Ons sal moet die kennis van veral natuur en sosiale wetenskappe in ag neem. Dissiplines soos neurobiologie, mediese ingenieurswese, sielkunde, fisika, sal ek dink in die toekoms van kardinale belang wees, want al hierdie dissiplines, saam met filosofie en teologie, kan 'n mens help, en ek dink dis belangrik, om die morele natuur van die mens beter te verstaan. Om met ander woorde, om met die globale ewels soos armoede en korrupsie en klimaatsverandering, uitbuiting ensovoorts, om behoorlik daarmee te kan omgaan. So dit alles kan begrip bevorder en misverstande dalk voorkom en beter uit die weg uitruim. En die vierde skuif met ander woorde is van 'n westers gegronde spesifieke filosofie of teologie tot 'n breër akademies gebaseerde multidissiplinêre benadering. Ons het net vanoggend 'n gesprek gehad op RSG en ek het op 'n stadium sommer net gesê dat jy weet, as 'n mens die Bybel is 'n antieke boek. Die Bybel is 'n belangrike bron vir ons as gelowiges, maar dit is 'n antieke boek en dat baie van die skrywers van die Ou Testament wat embriologie en biologie en genetika betref, hulle het nie die kennis gehad wat 'n laerskoolkind vandag het nie. En dat die embriologie ensovoorts eintlik vir ons 'n bril opsit waarmee ons na die Bybel kan kyk as dit kom by iets soos selfde geslagverhoudings wat nou weer na vore gekom het vanoggend. En daar is net baie mense wat agterna e-posse gestuur het en net gesê het, maar mens kan nie so met die Bybel werk nie. Jy kan nie so daarna kyk, die Bybel is deur God geïnspireer en dit wat daar staan is korrek en iemand sê die Bybel kom al hoe meer in lyn met die moderne wetenskap. Nie andersom nie, maar in elk geval, ons is baie keer geneig om te sê, ons wil hierdie goed grond en nie noodwendig 'n bepaalde filosofie nie, filosofie maak 'n groot bydrae, maar binne 'n bepaalde beskouing van teologie. Goed, die laaste ene waarby ek wil kom, en daar is ek amper klaar, van 'n uitsluitlike afhanklikheid van godsdienst, en dis die goed wat 'n mens moeilikheid gee, tot 'n samewerkende etiese onafhanklikheid. So hierdie laaste oorgang neem ons terug na godsdienst. Toe ek en Jody nou gister gesels oor die gesprek vanoggend, wou hy dit gegaan eintlik oor vryheid van spraak. So hy wou dit bly inbind in geloofsinstansies, en ek het vir ons sê, dis goed, maar kom ons begin daarmee, maar dan vat ons dit weier, want moenie die geloofsinstansies so losmaak van die groter samelewing nie. Dis eintlik een, ons as gelowiges bevind onsself in een groot samelewing, in een groot wêreld. So kom ons begin by die kerk of geloofsinstansie, maar ons beweeg na die samelewing, en ons kyk, hoe lyk vryheid van spraak in die samelewing. Dit was vir hom moeilik geweest, hy wou bly by die geloofsinstansies en by die kerke, en hoe hanteer mens vryheid van geloof daar. En eintlik in die toekoms, dink ek, sal 'n mens daarby verby moet kom. Ons sal nie meer so kan funksioneer. Die godsdienst is 'n belangrike draer van moraliteit, maar die globale etiek wat ons gaan benodig, kan nie op 'n spesifieke religieuse fundament rus nie.
Al sê 80% mense in Suid-Afrika is Christene, dit kan nie die norm word waar volgens ons lewe rig nie. Die wêreld gaan nie 'n beter plek word omdat die Bybel of die Koran dit vra nie. Want vir baie mense het hierdie tekste nie dieselfde gesag of waarde as vir die navolgers van daardie spesifieke godsdienst nie. En daar is verder soveel invloedryke godsdienste. Wie se godsdienst gaan die belangrikste geag word? As jy dit dan nou so volledig moet verreken. Hoe belangrik godsdienst en geloof ook al is vir individue en vir nasies, is 'n toekomstige wêreld sal 'n globale etiese sisteem benodig, onafhanklik van 'n spesifieke godsdienst. En dis baie keer vir mense baie moeilik om te verstaan. Dit beteken nie dat 'n mens ontslae moet raak van godsdienst. En baie mense dink dadelik jy trek 'n streep deur godsdienst. Godsdienst is nou nie meer belangrik nie. En dis nie wat 'n mens met so 'n beskouing wil doen nie. Mense kan nog steeds godsdienstig wees. Hulle kan nog steeds hulle geloof beoefen. Maar hulle geloof en hulle godsdienst, hulle kan nie verwag dat dit die norm moet word waar volgens 'n toekomstige wêreld homself moet rig nie. Ons gaan in 'n globale etiek net soveel moontlik verskillende komponente en vennote benodig, wat sensitief teenoor die ander se oortuigings en beskouings is, maar terselfdertyd besef dat hierdie vernielde planeet van ons primêr nie 'n spesifieke religieuse moraliteit nie, maar 'n samewerkende globale etiek benodig. Dit moet ook nie 'n etiek wees wat godsdienst opponeer nie, hoofsaaklik om twee redes. Ek wil hier daarom 'n lansie breek vir godsdienst. Ek dink mense soos Dawkins, Gruiling en ander, wat baie afwysend teenoor godsdienst staan, dis natuurlik hulle reg, help baie mense nie, want ek dink hulle hou nie genoegsaam rekening, tog met die positiewe waarde en ervarings wat gelowiges binne hulle onderskeie godsdienste het nie. Vyhandigheid gaan hulle nie minder godsdienstig of gelowig maak nie. Inteendeel, na oggend soos vanoggend is ek huiwerig om dit te sê, want na gesprek soos wat ons vanoggend gehad het, en mens wil nie oor jou eie goed praat nie, maar het jy net weer die donker kant van godsdienst ontdek, die vernyn en die bitsigheid van mense wat dit in die naam van God doen en wat dink hulle verdien regmerkies as hulle hierdie bewakers van die evangelie is en ander mense net eenvoudig kan uithaal. Maar dan praat ek weer met my vrou wat opleiding doen op plase en dan kom sy terug en dit is 'n eenvoudige soort godsdienst, maar dan vertel sy vir my die waarde wat godsdienst het vir eenvoudige mense op plase. En as hulle dan hulle lewe verander, dan hou hulle op met drink en hulle doen 'n klomp mooi goed wat eintlik in belang van die boerdery is op die ou end. En dan besef 'n mens hoe naïef hulle ook al daarna kyk. Op 'n manier is daar tog nog mense wat positiewe ervarings rondom godsdienst het en ek dink 'n mens moet dit ook vir daai mense gun. Tweedens, 'n globale etiek het godsdienstige mense se ondersteuning nodig en hulle vorm die grootste meerderheid van die wêreldbevolking, ongeveer 5.8 miljoen. So om hulle voortdurend af te maak, ek weet nie of dit gaan help nie. Dit gaan baie van hulle dalk net versterk in hulle eie geloof en daar is omtrent nou 7.2 biljoen mense op die planeet en 5.8 van hulle behoort aan een of ander godsdienst. Uiteraard is daar geldige ek verstaan het heeltemal teen sekere geloofsoortuigings en optrede, maar dit sal nie noodwendig vir godsdienst 'n doodskoot gee nie. Ons moet gelowiges net help om te besef dat nie hulle heilige tekste en hulle oortuigings onfeilbaar is nie. En dat hulle ook ander nuwe insigte moet verreken. So die 5de skuif van 'n uitsluitlike afhanklikheid van godsdienst tot 'n samewerkende etiese onafhanklikheid. En dan, om klaar te maak, wat vir my belangrik is dat ons toenemend binne so 'n toekomstige globale etiek sal werk met ons menslike natuur. En ek het net ook iets gesê oor menslike natuur, maar ons moet nie dit onderskat nie. Ek dink ons menslike natuur is baie belangriker as wat ons dink, want en ons deel dit almal met mekaar. En wat aan ons duidelik gemaak word deur die biologiese wetenskappe en ons eie selfkennis. Die biologiese wetenskappe help ons om ons eie natuur, ons eie samestelling, ons eie menswees beter te verstaan. Waar ons morele en etiese waardes in ooreenstemming is met ons biologiese aard,
met hoe ons aan mekaar gesit is, kan realistiese, volhoubare, nie diskriminerende en alles insluitende veranderinge en oorgange bewerkstellig word. Die volgende was vir my baie interessant, oor Paul Lawrence en Team Noria. Hulle het 'n boek geskryf, as julle die boek in die hande kan kry, lees The Driven How Human Nature Shapes Our Choices. En dit gaan eintlik oor 'n teorie van menslike gedrag, wat gebaseer is op 4 geëvalueerde kerndrywers, wat ook deur die bekende Mark Hauser in sy boek verduidelik is. En hierdie modelletjie, en daarmee is ek klaar, het vir my nogal baie gehelp. Hulle sê, hulle was by, wat is die besigheidskool, bekende besigheidskool in Amerika, Lawrence en Noria, en hulle het gesê, alle diere oorleef op grond van 2 interne drywers. Hulle maak natuurlik gebruik van evolusie. En die eerste is verkryging van bronne en voorraad, want jy moet oorleef. En die tweede is die beskerming van hulle self en hulle gebied, as hulle by 'n waterbron is of wat ook al. Nou gaan hulle voort, hulle sê die mense 2 addisionele drywers ontwikkel, naamlik die betroubare vestiging van en belegging in langtermynverhoudings en om te verstaan, to comprehend, om te leer, te skep, 'n breër begrip van dinge te ontwikkel. So dis die 4 basiese kerndrywers van hoe ons as mense eintlik aan mekaar gesit is. En toe gaan hulle verder en toe sê hulle, goeie leiers, en dis waar morele leierskap ook inkom, goeie leiers hou al 4 hierdie kerndrywers in 'n dinamiese balans. En wat hulle toegedoen het, hulle het gesê, okay, as dit waar is, dat dit die 4 drywers is, wat elke mens rig, dat dit dan oor ons menslike natuur is, dan moet ons kyk, hoe lyk die waardes, wat met daai kerndrywers saamgaan. En toe sê hulle, goed, hulle het mooi gedink, en hulle sê, die 4 kernwaardes, wat met die 4 drywers saamgaan, is in die eerste plek voorspoed, tweede een geregtigheid, derde een vertroue, die 4de een kennis. So, voorspoed of florering korrespondeer met die kerndrywer van verkryging van hulpbronne. Geregtigheid korrespondeer met die drywer van beskerming. Vertroue lê ten grondslag van goeie en langtermyn verhoudings, en om te kan verstaan is kennis en inligting belangrik. En dan die interessante uitspraak van Francisco Ayala wat sê, die uitdaging moet wees om 'n mens se waardes en gedrag so effektief as moontlik in lyn met hierdie natuurlike drywers te bring. Waar dit nie in lyn hiermee is nie, sal spesifieke waardes of kodes of kultuur op die langtermyn nie oorleef nie. En sal dit die groter gemeenskap nie dien nie. So die belangrike punt wat deesdae gemaak word, is dat hoe nader 'n mens se waardes aan jou biologiese samestelling is, hoe beter is die leierskap en die hantering van uitdagings en kompleksiteite. So van my verwagtinge, en daarmee maak ek klaar, van my verwagtinge is dat ons in die 21ste eeu alles in ons vermoë sal doen om geregtigheid aan soveel as moontlik mense te laat geskied. Om voorspoed vir soveel as moontlik mense te bevorder. Om vertroue oor grense heen te bou. En dit te doen met nodige kennis en inligting. So hierdie 4 kerndrywers of kernwaardes, naamlik geregtigheid, voorspoed, vertroue en kennis, word amper aan elke mens evolusionêr toegedeel. En as ons onsself daarvolgens kan inrig, dan sal ons onsself op 'n kreatiewe, kritiese wyse eties kan toewy. Ons sal onsself op 'n mikro as ook makro-etiese vlak kan ontwikkel en laat geld. Ons sal oor grense en eties saam kan werk op 'n multidissiplinêre vlak en ons sal dit sensitief kan doen en onafhanklik van 'n spesifieke godsdiens, filosofie of kultuur, sonder om die waarde daarvan vir spesifieke mense op te hef. En dan my laaste slide is, ek dink waar ons dit gaan regkry, sal mense op vreemde maniere verbaas staan oor hoe ons op 'n klein, maar ook op 'n groter vlak ewels kan aanspreek en kan uitroei. En kan mense gehelp word om oor grense heen te dink en 'n innerlike oog te ontwikkel met betrekking tot die uitbuiting, uitsluiting en marginalisering van ander, om sodoende hoop te bring
en die wêreld 'n nuwe etiese manier van menswees te wys. En dan, toe in die kies, het ek sommer gewonder, dis 'n laaste gedagte. Etiek is tradisioneel gesien as 'n onderafdeling van teologie en van filosofie. Maar ek wonder, in die lig van die praatjie, of etiek nie dalk eerder 'n onderafdeling van die biologiese wetenskappe moet wees nie. Dis dalk die plek waar dit die beste tuis hoort. Baie dankie. As daar... Ja, asseblief. Eerstens wil ek by jou hoor of jy al van Robert gehoor het. Jy weet van Robert en sy werk. Ek ken die naam, maar ek het nog nie die werke gelees nie. Ja, hy het baie YouTube-video's en baie lesings. Hy het hierdie ding van biologische wetenskap, hy praat verskriklik baie oor die, as jy 'n studie wat met regters gedoen is in Israel, as hulle binne 3 ure nadat hulle geëet het, moet besluit of 'n gevangene pardon moet kry of nie. Dan is die enkele grootste factor wat hulle besluit bepaal het, was hulle bloedsuikervlakke. Dit was die enkele grootste factor. So net Robert Sapolsky en Frans de Waal se werk oor moraliteit by diere. Ja. En dan wil ek 'n vraag vra. En ja, ek dink dis vir my die belangrikste vraag. Kan 'n mens steeds jou godsdienst beoefen en jouself as eties en moreel beskou, as jou godsdienst vereis dat sekere mense nie dieselfde waarde het as ander mense? Hoe kan 'n mens dan nog steeds die godsdienst wat jy aanhang regverdig? Ja, Christina Landman het vanoggend deelgeneem aan die gesprek en sy het eintlik baie sterk hierop klem gelê en gesê dat dit mag nie eintlik so wees en want dit gaan oor vryheid van spraak en wat mag 'n mens binne godsdienste sê en nie sê nie. En sy het ook eintlik gesê, weet as 'n mens taal gebruik wat nie die waarde van ander mense ag nie, dit kan net eenvoudig nie. Jy weet, so sy het baie sterk klem gelê daarop. Vir my, as 'n mens gaan kyk, kom ons vat as Christen, as jy gaan kyk na die Bybel, dan word daar verskriklik baie klem gelê op die waarde van die mens. Behalwe dat die Bybel ook baie sterk klem lê op die waarde van mense wat nie glo nie. Dat hulle nie waarde het. Ja. Nee. Wat maak mens daarmee? Ja. Het is moeilijk, het is stammenekie, je weet, zeg weer? Wie bepaal ethiek? Uit wat er oor? Wie bepaal ethiek? Ja. Ek dink 'n mens moet baie vir my is daar, ek sif die goed. Ek is by 'n punt waar ek die Bybel vat en ek sif. En baie van hierdie goed val vir my deur. En sê, die Bybel is vir my 'n bron, dit is vir my 'n riglyn, want dit bly 'n antieke boek, en dit het sy waarde. Jy weet, daar's poësie, daar's verskillende genres in die Bybel, en daar's nog steeds van daai goed wat daai tyd gesê is, wat vandag nog steeds van waarde vir 'n mens kan wees, wat jy kan toepas. Om jou naaste lief te hê soos jouself, en as jy gaan kyk na die bergpredikasie van Jesus, daar's eintlik wonderlike morele waardes, wat 'n mens nog vandag kan toepas en wat jy in kan vat. Maar dan is daar ander goed, en dis maar hoe ek met die Bybel werk, wat, ek is altyd versigtig, jy weet, want, maar dan is daar ander goed wat ek sif en laat deurval en sê, dit staan in die Bybel, maar dis nie vir my belangrik nie. Dis nie waar volgens ek wil leef nie. Dis nie... Ja. Ek het net, dalk het julle vinnig gesien in die een slaai, die Nieu-Zeelandse teoloog Gering, hy het in 1967 gesê, hy het 'n uitspraak gemaak, toe sê hy, Islam en Christen fundamentalisme is sosiale ewels. En hy was onder sensuur
daaroor. Jy weet, hy het groot moeilikheid gehad in daai jare daaroor. Maar dit is maar hoe ek met die Bybel werk, en ek wil nie sê almal moet so dan by almal lees die Bybel met hulle eie lens en op hulle eie manier, maar daar is sulke goed wat ek net eenvoudig sê, dit werk nie vir my nie, dit is nie vir my belangrik nie, en ek gaan nie vir my moeg maak. Wat sê dit is belangrik, want die Bybel sê dit, wat sê jy vir hom, sê dit is verkeerd? Ek sê vir hom, ek werk nie so met die Bybel nie. Jy weet. Op 'n manier beteken dit eintlik ons meeste mense is al meer moreel as die Bybel. Ons weet, hierdie is nie reg, ek weet dit nie. Ons is meer moreel as die Bybel eintlik. Nee, dit is so. Moraliteit kom van die samelewing af. So, op 'n manier my vraag, as ek 'n vraag kan vra, is daar, maar ek is al weer ingedruk, maar is daar iets soos objektiewe moraliteit of is moraliteit subjektief? En dit kan ek met daar aansluit. Ek dink die vraag, wat almal vra, wat almal se is eintlik nie, ek kan oorvereenvoudig, die vraag is 'n metafisiese wese. 'n God daar buite. Is daar so 'n wese wat vir ons moraliteit gee, of is moraliteit iets wat ons deur evolusionêre proses aangeleer het? En dit is baie moeilik vir baie gelowiges, jy nou 'n paar keer jy praat van al die woorde gebruik ons as gelowiges. En dit korrigeer dit is. Ja. Ja, dis 'n feit. Ja. Maar dit is die vraag, hè. Wanneer mens praat van moraliteit, dan baie mense koppel dit onmiddellik aan 'n metafisiese wese, 'n God daar buite. En dan kom die vraag, waar kom moraliteit vandaan? Is dit van, en jy het baie goed aangeraak in jou praatjie, en ek en daar in jou stem dit na jou vorige praatjie geluister by 'n ander gehoor as hierdie. So jy kan wat weet jy dat hierdie gehoor maar die vraag is, waar kom moraliteit vandaan? En die mense koppel aan 'n metafisiese wese daar buite, of is moraliteit iets wat evolusionêr by mense ontwikkel? Waar kom dit vandaan? Dit is die bottomvraag wat ons mekaar afvra. Dis ek meer vrae om meer. Ja. John, as ek in een sin vir jou kan antwoord, sal ek sê dat moraliteit het gegroei en ontstaan doodgewoon uit 'n evolusionêre proses. Ja. Godsdienst help mense. Ek bedoel, daar's die positiewe in godsdienst help mense en dit herbevestig sekere morele waardes en so aan. Maar primêr, soos waar ek is in my reis, sal ek sê dat moraliteit is doodgewoon die uitkoms van 'n evolusionêre proses. Ekskuus, Niels? Dan is moraliteit mos maar 'n uitdrukking van die ordereëlings van 'n sekere diersoort. 'n Klomp olifante wat in die wild lewe, of wat nie gevangenes is nie, het 'n ordereëling van hoe hulle lewe organiseer, dat daar orde en regverdigheid en billikheid is teenoor almal. Dis nie noodwendig in so 'n situasie dat almal met dieselfde seggenskap en plek. Daar is verskil, dis wat ek sien. En ek dink in ons as dier van wat ons mens noem, is moraliteit ook dit waar ons daaraan probeer gee, is dit nie so? Jy is heeltemal reg. Ons kan survival of the fittest. Ja, maar ek dink daar is ontwikkeling, nee, en daar is groei. Willie Esterhuis is 'n nuwe boek oor oorlog en vrede, wat nou onlangs verskyn het. Hy skryf 'n bietjie ook oor geweld, en hy het baie met Paul Kluwer gesels, is Paulus is 'n neurochirurg, wat baie sterk nog praat van die reptielbrein van die mens, en dat daar oorblyfsels is van die reptielbrein, en dat dit ook gedrag uiteraard bepaal. Dit maak party mense nog 'n bietjie meer gewelddadig as ander, maar ons is eintlik ons biologie.
Ons is soos wat ons saamgestel is. Ons kan die wêreld nie op 'n ander manier ervaar as deur dit nie, as deur ons denke, as deur ons biologie nie. Ja, maar ek wil net nog 'n klip daar in die water en gooi met ons mens as dierspesie oor die opvoeding van jou nageslag, jou kinders. En nou die relevantie of die aktiewe ding van jy mag nie jou kind tigtig. Weet, as jy terug gaan kyk na alle ander van die diere op aarde, dit is 'n aktiewe ding wat daar is. En ek dink dis nou 'n baie groot wisselwerking trek met Maar een van ons sterk eienskappe, Niels, en ek hoor wat jy sê, is ons kreatiewe vermoë. En dis hoekom ons groei en ontwikkel. En dat ons by 'n punt kom waar ons sê, wel, daar is eintlik maniere om ons kinders te rig sonder om hulle te voeder. Daar is ander maniere waarop 'n mens dissipline kan toepas, maar dit is nog altyd dissipline. Dit is nog altyd deel van menswees. So ek dink, dit is evolusionêr, dit is ontwikkelend. En ons probeer, soos wat ons ontwikkel, probeer ons al hoe meer ons moraliteit en ons waardes in lyn kry met wie ons eintlik van nature is. En hoe meer ek dink ons dit op 'n ontwikkelde manier in lyn kry met wie ons bedoel is om te wees, hoe beter gaan dit eintlik met ons. En die risie is van juist daarvan van hierdie tigtiging wat religieus ook onderskryf word, omdat nou is daar 'n geweldige konflik. Dink nou maar net aan die regering wat in Suid-Afrika 'n stap vorentoe geneem het in hierdie verband en die geweldige teenstandaard. En dan kyk jy waar kom dit alles vandaan. Ja. Maar ja. Ja, goed, nee, dankie Niels. Pieter en Ben. En Bert. Maar Pieter, jy kan ek dink jou skakel na ons kreatiwiteit is vir my is dit die mense wat jy koop in jou aanbieding wat ek dink regtig 'n bietjie kommentaar waardig is, want ek dink dit is 'n baie belangrike insig, want evolusie is 'n tweesnydende swaard. Ons evolusionêre geskiedenis, ek meen ons naaste verwante in die natuurlike wêreld is chimpansees. En daar is heel wat werk daaroor gedoen. Hierdie skryf op die populêre manier daaroor, maar 'n ou wat uit 'n sielkundige en 'n kliniese sielkundige oogpunt 'n studie gemaak het van hierdie evolusionêre ontwikkeling is natuurlik Jordan Peterson. Ek weet hy is 'n baie kontroversieel. Maar evolusie is 'n tweesnydende swaard, want ons deel 'n tipe van wat is die Afrikaans vir vindictiveness met ons evolusionêre voorsate. En Peterson sê, jy weet, die ekke is nie heeltemal toegesluit tussen ons en daai verlede nie, en as daai goed deurklip hierdie kant, dan kry jy in die mensdom vergrype wat mense eintlik nie hier kan bespreek, so verskriklik is dit. Maar evolusie het ons wel 'n groter brein gegee. En dit stel ons in staat om probleme op te los op 'n vlak wat geen ander lewende organismes kan doen. En ek dink dit is vir my die kern van wat jy gesê het. ja. Want daai probleemoplossende vermoë van ons het ons in staat gestel om perke te stel aan ons eie gewelddadigheid. Mens moet Pinker se boek lees, wat hy daaroor geskryf het, oor die geskiedenis van geweld. En hoe daar in ons insig, en hoe om die samelewing te organiseer, het eintlik nou saamgegaan met die ontwikkeling van instellings. Om ons drang tot vergelding te delegeer aan die moderne staat. En ek dink nie ons besef wat is die enorme impak wat dit gehad het op die modernisering van die wêreld. 'n Mens kan spore daarvan in die antieke geskiedenis sien. Maar het is my ook belangrik dat jy Rawls verwys, want ek dink Rawls vat dit mooi saam wanneer hy sê, as die doel van ons denke is om die waarheid te probeer ontdek, dan is die doel van ons instellings om geregtigheid
te probeer materialiseer. En daar's baie daaroor geskryf. Robinson en Asimoglu het 'n boek geskryf, Why Nations Fail, waarin hulle in diepte ingaan op die belangrikheid van instellings en inklusiewe instellings, spesifiek. Jy kry ook inklusiewe instellings. En wat ons gedoen het in Suid-Afrika is om 'n inklusiewe grondwet tot stand te bring, wat probeer om die minimum gemeenskaplike waardes wat ons wil vergestel sien in ons samelewing te distilleer. En ek dink dit was 'n belangrike stap wat ons geneem het. Ons het een van die mees progressiewe grondwette in die wêreld. Maar die drang om te extraheer het natuurlijk nie weggegaan nie. Ons het dit gesien nou oor 'n periode van 10 jaar hoe sterk daai extractieve kultuur is. Ons moet nie vergeet dat Suid-Afrika is op 300 jaar van 'n kolonialistiese, extractieve geskiedenis gebou. Dus ons het dit geskied nie, maar dit is waar ons vandaan kom. En jy skryf nie net 'n dokument en dan skielik het jy 'n nuwe wêreld. En ek dink as dit by praktiese goed kom en op daai manier dink ek kan mense die kerk ook betrek om te sê die kerk is een van die belangrike instellings. Maar die doel van daai instelling moet wees om geregtigheid te versprei en te soek na geregtigheid op alle maniere ook. Die kerk moet altyd 'n dienende instansie wees wat omsien na die wat praat oor die ongeregtigheid en wat omsien na die verdruktes. Maar ook in ons sekulêre instellings is dit vir my waar ons en die wortels lê miskien 'n paar honderd jaar terug, maar ek dink die wêreld was 'n ander plek voor die Tweede Wêreldoorlog. Nee. En die moderniteit het net die hele wêreld getransformeer en ons aanvaar dit vandag as vanselfsprekend, maar dit is een van ons grootste innovasies. So moenie daai gedagte van kreatiwiteit. Dankie Pieter. Gering af nie. Ek dink dit is wat evolusie ons gegee het, saam met al die donker goed. Presies. Wat ons deur ons instellings moet opslaan. Ja, ek wil net nog steeds nie so mense jammer maar. Dankie Pieter. En dat is hierdie gesprek kan ons nog aanbly. En ek weet kyk na die opkomsies so verwant, ek daar kan ook so 'n paar wees maar. Ek gaan dit kort uit. Ben, jou vraag, Chris. Dankie. Moet ek dit is 'n vraag. Dit is 'n vraag terug. Weet dit al werk is. Dankie John. Okay. Chris, sê net 'n bietjie terug aan die vierde punt. Ek net dan vraag jy net om te staan. As jy die einde van die vierde punt terug aan sê jy daar vierde skryf. Ek wil dit wat ek verstaan het van 'n westerse gronde filosofie teologie met 'n akademies gebaseerde multidissiplinêre benadering. Hoe kan dit daarna teenstel? Sê meer Ben? Hoekom klink so deur daar stel van 'n westerse gronde filosofie teologie? Ja, ek hoor wat jy sê. Tot 'n akademies gebaseerde wat dit hoekom is. Ja. Dit nou 'n probleem. Maar die punt is waar kom die westerse gronde? Ja. Dis juist die vraag van dit is benadering. Betrek die westerse gronde. As jy wil sê, kom ons gaan van die geesteswetenskappe na die natuurwetenskappe toe, dan kan jy sê daar is 'n skryf. En dan ook het graag die ding van die biologie, dat vir ons 'n paar punte kan vertel oor die mens wees, dat biologie nie kan nie. En filosofie soms het ook nie. Maar ek het 'n probleem met Dankie Ben, nee, ek dink jy is helemaal reg en jy het dit ook reg verduidelik, so ek moet eintlik hier die bewoording verander, want soos wat hy hier staan, lyk het asof dit teenoor mekaar is, en dit is nie eintlik so bedoel nie, nee, dankie, jy is helemaal reg. Bertus? Ek wil baie van wat jy vanaand in terme van om te sê,
etiek veronderstel is om iets kreatief te wees by elke individu en dit biologies begrond te wees. Ek hou baie daarvan, dit is so ek het graag wil sien. Ek dink net in die geskiedenis en in die huidige tydstip soos wat afspeel, sien ons amper die teendeel. In individue vind hulle self magteloos teen Erdogan en al-Assad en Trump. Ek het ook vriende wat in die vrees alhoor met glad nie saamstem met Trump op die oomlik. Trump vanoggend net van Erdogan gesê, kyk wat is 'n gemors oorsaak. En Erdogan is nie 'n maklike persoon. So dis wel so 'n Turkye wat voel uit die etiese gevoel oor wat op die oomlik moet gebeur wat in Syrië aangaan, maar Trump en Erdogan besluit. Dis nie anders as in Bybelse tyd. So etiek, ek hou verskriklik baie van wat jy sê, dis vanaand iets wat ek gaan lank hieroor dink. Dat mense etiek, ek het ooit verstaan mense met etiek, sien as 'n onderafdeling van dogmatiek. Dis so ek. Dis so ons, ja. Maar ek hou vreeslik baie daarvan, ek dink mense moet dit skryf na 'n biologiese punt toe. Dat elkeen van ons met 'n sin vir reg en verkeerd gebore word, en dat ons dit moet volg. Ons wil dit graag volg, maar nou sit ons met iemand soos Doelimie wat vandag sê, sy kan nie 16 miljard rand verduidelik, want sy is werkloos. Dit is 'n systeem boek, en dit is selfs nie Bybel ingeskryf. Ek dink lidmate is dit ons nie verduidelik wat het geskryf is. In die profetiese boeke wat jy net nou aangehaal het, jy gesê dat die profetiese boeke was daar 'n stem gewees wat mense gesê dit is hoe etiek behoort te werk. Maar elke ko en Maria Wee, elke so spreek die Here, is ingeskryf in die Ou Testament, en dan is daar clichés aangehaal uit die omringende wêreld rondom. Precies. Die Here so gespreek, dis rondom. Sanctioneer. In die so ons beweeg voor die 10 gebooie in Exodus 20, dan daar julle het self gesien dat die Here vir julle so en so. En niemand het dit self gesien nie, daar is geskryf 800 jaar lang. Precies. Maar dit is so geskryf om dit te legitimeer. Legitimeringsformules. En legitimeringsformules het 'n effek op die etiek van wat groter liggame. Ek sê die persoon daar se naam net vergeet, maar hy het net 'n verskriklike Niels. Het 'n verskriklike sterk punt gemaak oor. Ja, sy het maar dis ook maar nie sterk. Ons baie goeie idee wat ek verkeerd is van wat hier moet gebeur. Ek het vanoggend 3:30 met 'n groep van 6 Duitsers gekry wat vir my gesê het, hoekom word Afrika nie wakker? Dis 'n baie vraag. Daar is mense van verskeidenheid van Afrika wat presies weet wat hulle moet in Afrika. Maar daar is mense in gesagsposisies wat besluit namens 'n klomp mense onder hulle, net soos in die tyd van, as jy wil sê, Moses het 10 gebooie geskryf, dan net soos in die tyd van Moses, in die tyd van Erdogan, in die tyd van Trump, in die tyd van al-Assad, skryf mense 'n etiek wat globaal toegepas word namens ons. Nou ek het die logiese instink van wat hier moet gebeur in Afrika, ek het baie wat hier moet gebeur, maar ek is magteloos. My vraag is, waar laat dit my as iemand wat 'n baie goeie instink het, ek hou van wat jy sê, maar ons sit met 'n baie groter narratief agter, ek het die deekop verdwijg my op die vroeg. Dankie Bertus, miskien ek net gou vinnig ook in die lig van Pieter. Ek dink Pieter het ook 'n belangrike opmerking gemaak. Laat ek eers Bertus, miskien by jou, jy weet, as jy vat iemand soos Trump en 'n mens kan ek dink nie ons besef die skade wat narcissistiese leierskap veroorsaak nie. En baie keer, ek wil jy sien nou die tekens daarvan, maar baie keer eers 5 en 10 jaar in die pad af, so iemand weg is. Dan kom jy agter watter stukke jy alles moet optel. Jy verstaan, so dit is en daar's ek naïef, maar ek glo, jy weet, as jy nou kyk waar op klein skaal, waar het ons in die NG Kerk met selfde geslagverhoudings begin, laat 80s, begin 90s. Jy weet, dit was enkele stemme gewees, en mense het daai enkele stemme verguis.
En die stemme het aangehou, want hulle het geglo in hierdie saak, en die stemme het kore geword, en kyk waar staan ons vandag, jy weet, daar is eintlik sedert in die afgelope 25, 30 jaar reuse tree gegee in die EG Kerk, alhoewel 'n mens nog steeds kritiek het. Maar dit voel net vir my die kreatiewe vermoë van die mense en die kreatiwiteit, as jy dit kan bemark en as jy daarin glo, en as jy as stemme kan kore word, kan 'n mens op die ou en 'n verskil maak. Jy weet, ek dink, ek wil maar net dit sê. Pieter, en dan bring dit nou by wat jy sê, as 'n mens vat net hierdie 4 goed, die natuurlike kerndrywers wat deel is van ons almal, dis eintlik net 'n springplank van waar jy jouself moet uitskiet om nuwe horisonne te ontdek. Maar ons beweeg weg van om net voorspoed vir onsself te wil opeis, en ons besef met ons kreatiewe vermoë, maar ons kan nie 'n wêreld aan die gang hou as jy net alles vir jouself vat nie. Ons moet deel. Ons moet vir ander mense voorspoed gaan. Ons moet vir almal geregtigheid laat geskied. Ons moet vertroue inboesem. Ons moet met kundigheid na die tafel toe kom. As jy net hierdie 4 kerndrywers vat en jy kan dit met kreatiwiteit ontwikkel, jy kan dit gebruik as 'n springplank van waar jy uitskiet, dan kan ons geweldig ver vorder eintlik in hierdie wêreld. Kyk nou maar net die kwessie van selfde geslagverhoudings. Jy weet, hoe lank is daar gediskrimineer teen gay mense, maar dis 'n stuk onreg. En omdat dit nie in lyn is met wie ons as mense eintlik van nature bedoel is om te wees, die gaan dit val een of ander tyd. Dit vat soms baie lank, maar dit kan nie staande bly nie, want dit is nie in lyn nie. En so kan jy 'n klomp voorbeelde noem van goed wat val, omdat ons dink en miskien help godsdienst ons om te sê, dis die regte ding om te doen, terwyl dit nie die regte ding is om te doen nie. Maar uiteindelik haal die geskiedenis jou in en word hierdie goed align, en kom jy agter, dit wat ek altyd gedink het, om watter gronde ook al reg is nie reg nie. Ek moet ontslae raak daarvan. So, dis 'n eenvoudige modelletjie, maar as 'n mens dit wat jou beklemtoon het met kreatiwiteit kan ontwikkel, kan dit 'n mens eintlik geweldig ver vat. Doodgewoon 4 basiese geëvolueerde kerndrywers. Ek het jou naam... Ek is nie in die voorgestel, maar... Nee. Ek is self aangestelde voorzitter. Daarom van die DiNK, sy was self van Woester, jy is van die woord. Ek is nie seker of dalk ontstaande vraag, maar dit sluit aan by wat almal sover gesê het, en veral by daai wat jy gesê van etiek vanuit 'n biologiese benadering. Omdat ek net vir Robert Sapolsky baie van tyd gerus na hom aanhaal. Maar die sosiale wetenskappe en die neurobiologiese wetenskappe sê dat ons as spesie funksioneer op ons beste in groepe van 150 tot 200 mense. Maar ons is nie meer in daai situasie. En miskien as ons begin aan, wat is jou opinie, of julle almal hier, as ons ware paradigma van baie meer as 150 tot 200 mense. Maar as 'n mens en ek dink dit raak aan dat wat is en jy as individu voel eintlik onmagtig, want ons het onsself ge-overextend, die samelewing waar ons lewe is baie groter as 150 tot 200 individue. Maar as 'n mens die fokus kan terugbring en op 'n manier sê, kom ons begin en werk met die etiek en die moraliteit in die 150 tot 200 mense, en dan daai samevoegings dan by doen, want dan akkommodeer jy daardie biologiese konsepte, maar en jy ek weet nie hoe mens dit prakties kan doen noodwendig nie, maar dit is waar die demokrasie en al daardie etiese leierskap, as jy in gemeenskappe begin werk, en jy begin werk in gemeenskappe, waar jy met 150, 200, 300 mense werk, en jy begin die etiek, jy begin vir mense daar leer. Etiese leierskap, etiek beteken, ek vat nie alles vir myself nie, want dit wat ek doen, het 'n impak op wat hier gebeur. En dat jy die kind van daar af dan groter maak, ek weet nie, ek Wat van grassroots, dis wat ons moet maak. Ja, dit is die ANC in terme van grassroots, kom ons gooi goed om
hoe omver, omdat het zo'n onderwerp Maar Bertus, dis presies, ek het net 2 dae Vrydag verlede week met iemand uit die ANC gepraat, wat juist hierdie ding sê, dat die krag van die ANC vroeër jare het gelê in selle, het gelê in kleine groepe, op grassroots level, en dis waarmee hulle gewerk het, en dis hoe hulle gemobiliseer het. So dis 'n eenvoudige voorbeeld, maar dit maak heeltemal sin wat jy sê. Ek het net hier geskryf hier met 'n rol want ek het self anders aan die speelvraag geraak, maar nog gebruik is weet ek nie wat is. Ek moet vir jou en sê jy het gehoor hier geroep vir naam wat groter is as enige ander terwyl ek self ongestelde voorzitters. Daar's 'n vraag wat ek die vraag en nou moet ek vraag maar eers weer. Dis Ross nie. Jos is Kyk nou, daai man is kiesryk. Wees versigtig, die moderator die gesê Ek dink ons stem almal saam dat jou etiese en morele raamwerk wat ons het oor die afgelope paar duisend jare ontwikkel het en dit is steeds besig om te ontwikkel. Het sy dit nou op 'n biologiese of 'n kulturele of 'n filosofiese vlak is, dit is besig om te ontwikkel. En as mens nou kyk na geloof en jy moet nou maar die sif gebruik om te hou wat goed is in die res van die deurval, is my vraag, was die geloofsaspek en die hoe dit gekwalifiseer is in byvoorbeeld die Bybel of die Koran, nie op daai stadium 'n goeie etiese en morele riglyn gewees op daai stadium, maar ons het nog aanbeweeg. Ja. En is dit nie besig om ons juist as 'n samelewing terug te hou, dat ons daar vashou. En omdat ons hier byvoorbeeld aan iets soos die grondwet, wat 'n baie beter etiese riglyn is, eerder ons gewig daar agterin gooi. En nou sê jy ons moet akkommodeer wees in die 5.8 miljoen mense wat nog vashou aan hierdie geuite 2000 jaar etiese en morele raamwerke. Terwyl ons toch sekerlik aanbeweeg het en moet begin as 'n samelewing hierdie goeders aanvat en sê, ons kan nie meer daar vashou nie, dis uit. Kan ek sommer, John, hoe kan ek? ek het nie so weer jy moet maar hy begin nou in die raad ek sê nie te rein kom ek is nie as 'n hoede spreker hierso nie, maar Wouter wil nog net een vraag vra. Net hier, as Wouter nou ja, maar hoe nee, maar is al met sy rein van hy raak duidelik wat ek dink die feit dat ons 'n rein Is fikser as ek staan rustig. In hierdie uit ons boksie en paradigmas uitklim en nuwe horisonne verken en met mense in gesprek tree op hierdie reis om vir ons die sosiale, morele, etiese kode uit te figure. Waar ons met mekaar staan in die groter prentjie. Hoe belangrike rol speel sosiale media? In terme van met mekaar in gesprek tree. Wat 50 groepe, en Jans wat baie Goed. Miskien is daar iemand wat meer weet van wat wil iets sê oor die sosiale media. Dit is baie interessant, maar ek dink dit speel 'n geweldige groot rol. Jy weet, as 'n mens kyk na die Arabiese lente, jy kyk na sekere goed, in watter mate die sosiale media rol gespeel het. So ek dink dit speel 'n groot rol. Ek wil net sê, Jos, dit is 'n baie interessante vraag en ek weet, dit is nou nie 'n generiese antwoord wat vir almal werk nie, maar waar ek is dat ek vir myself gesê het, ons sit met 'n antieke boek en ek dink jy is heeltemal reg, vir 'n sekere tyd het sekere goed, baie goed gewerk. So, hoe ek dit nou vir myself uitgemaak het, is dat ek sê vir myself, in die Bybel werk ons met kulturele waardes en met sekere morele waardes.
So daar's kulturele waardes soos jy weet jy as jou seun ongehoorsaam is moet jy hom na die stadspoort toe vat en met klippe doodgooi. Wat ek net sê, okay, dit kon miskien gewerk het in daai tyd, maar dit werk glad nie meer vandag nie. Dis 'n kulturele waarde wat jy nie net so kan toepas na vandag nie. Maar dan is daar morele waardes, soos jy moet jou naaste lief hê soos jouself, of jy moet dit extra kilometer stap met mense as jy nou gaan kyk na die morele kodes in die bergpredikasie byvoorbeeld van Jesus. Dan sê ek wil dit eerder omarm, want dit is 'n soort morele waarde wat vandag nog vir my help om met mense om te gaan, om goeie verhoudinge te bou, om 'n goeie samelewing te bou, en dis die goed wat ek sê, jy weet, so ek probeer 'n klomp van daai eie tydse morele kodes of waardes val deur, want het jy raad boek nodig by vir te sê? As dit nie ek wil konseptueel. Ek weet is nou baie te maar ek was 2 weke terug by Toekomstige in Kaapstad, die koördinate is vir Kaapstad op die wêreldkaart. Dis die wêreldkaart in Kaapstad, Toekomstige. Dit is interessant as jy dink hoe dit mense gedink het 200 jaar gelede oor samelewing. 200 jaar gelede was die morele waardes waarvan jy praat, was hoe hanteer jy jou slawe? Die vraag was nie stel ek dit vry nie. Nee, ek stel dit nie vry. Hoe gaan jy staan jy? Dit is die vraag. Hoe hard staan jy? En dit was alles volgens die boek. En daarom word het geskryf, hoe is die boek gebruik? Skryf as gevolg van die samelewing wat onder die boek uit ontwikkel. So onder die boek uit ontwikkel en die boek sneed agter die samelewing aan en ontwikkel te stadig agter die samelewing aan. Die impact toon aan op die oomblik in terme van wat ons aan mekaar doen. Dis die vrye wêreld. Hoe die vrye wêreld is. Maar dis die meeste ek sê wat verkeerd is, maar by my ook meeste ek weet nie wat ek gaan leer is. Natuurlijk die teologie-docente probeer wat nou gebeur pas by hulle Bybel. En dan sê ek, hoe kan ons hierdie pas by wat die woord sê? Oké, luister, julle kan nog met hom net na myself. Ek dink, jy weet, hy moet nou, maar moenie jou wyn eers drink hier, so wyn dat ek nie. Maar jy moenie dit nou opmaak tussen hierdie blerrie klomp rover nie. Drink hulle wyn op, jy besluit of julle vraag verder wil antwoord. Chris, toe ons net toe daar sit, toe onthou hy waar hy my vanaf ken, van Kruiventuin af. Want hy het 'n paar keer daar by ons opgetree soos vanaand. Toe vertel hy hoe hy met vrees en bewing daai aan daarna toe gekom het die eerste keer nou. En ek verstaan nou nogal, want my 4 kinders is nou allemaal op universiteit geweest, maar die tweede een was die eerste een wat nou in 'n koshuis was. Ja. En nou vraag ons vir Linda, toe sy nou terugkom, na 3 weke die eerste keer, hoe is dit nou hier? Linda sê, nee, dit is eintlik lekker, dit is net 'n bietjie vreemd tussen al die wit mense. Nou, ek voel dat ook 'n bietjie vreemd, jy weet, so ek hier tussen al die wit mense, en dit kom van Kruiventuin en nou van Syria, nou op Tesla's gou, jy weet, so. Maar in elk geval, maar sy sê, ek het uitgevind, dit is 'n goeie ding om van Kruiventuin af te kom. Want sodra hulle hoor, jy kom van Kruiventuin af, soek niemand meer met jou kat. Was net 'n week van tevore saam met hom by 'n ander gemeente, wie se naam ek nou nie sal noem nie. En daar het hom amper geterroriseer. Die dominee se tyd net daar keer wat hom die Bybel wou lees. Toe sê sy vrou, nee, Kruiventuin toe gaan sy glad nie. Maar ek dink, hierdie gehoor is daarom nader aan Kruiventuin as daar in die gemeente. En minstens gele vir 'n mens wyn. En dit is nou om te herstel van alles wat jy vanaand moes aanhoor. En ons het geniet het en ek hoop jy kom kuier weer. Ja, dankie. Dankie, baie dankie.